Paulus was 'n kind van God. Sy hart het verander na God hom geroep het uit die lig in die hemel. Hy het oral gegaan en vir mense vertel wie Jesus Christus is. Die mense se harte het so bly geraak as hulle hoor wie Christus is. Hulle het selfs gegaan en ook vir ander mense gaan vertel. Maar die Romeine het nie gehou daarvan nie. Hulle het gedink Paulus is besig om moeilikheid te maak. Hulle bind hom toe vas. Hulle sit hom in 'n skip en hulle besluit hulle gaan hom vat na die koning toe sodat hulle hom daar in die tronk kan sit. Paulus waarsku hulle, moenie met die boot ry nie. Daar's gevaar op pad, maar hulle het nie geluister nie. Die storm was kort op hulle hakke. Die manne van die skip het begin bang raak. Hulle het nader aan mekaar gestaan en gebewe. Vinnig het hulle probeer die dinge van die skip oor die boord gooi om te kyk of hulle nie die skip kan red nie. Tyd en wyl het Paulus begin bid vir die Here. En die Here het vir hom gesê, Paulus, moenie bang wees nie. Ek is by julle. Toe Paulus dit vir die manne sê, was hulle dadelik rustiger en so bly dat God by hulle is. Toe die skip uiteindelik val met 'n groot geknal, het niemand dood gegaan nie. Almal het gelê in die water bo op die planke. Toe sien hulle daar's 'n eiland naby en hulle begin daartoe swem. Op die eiland het daar ook 'n wonderwerk gebeur. Terwyl Paulus besig was om vir die mense wat hom vang te vertel van Jesus, het daar 'n slang gekom en hom gepik. Die mense was so verbaas, hulle het gedink Paulus gaan dood neerslaan. Maar die Here het vir hulle almal gewys dat nie 'n storm of die koning of selfs 'n slang kan teen God staan nie. As God by ons is, is ons veilig.